nou daarvoor. Ons bou nou nie met die ysworsroete ding is waar ons uitkom is nog. Môre. Môre. Kan nie wakker word. Môre. Môre. Goeiemôre. Jy gaap maar lekker, nee. Nee. Papa. My gesig is pikdonker. Maar nou dingetjies ook weer geraak. Maar ek weet dit maak. Was daai ding so af? Die wil maar vir nou vinnig seker maak. Waar is die sleutel? Môre. Opstaan. Nee. Kom. Ja, ek het nie weet hoe hard ek dit. Ooh, krampie. Hoe hoër ons geklim het, hoe kouer het dit geword. Bo op die pas was dit asof iemand skielik 'n vrieskas se deur oopmaak. Ruk, die kapok het dik gelê en ons het in die bek van 'n ysige wind ingestap. Die ysreën het teen ons gesig gewaai. Ons moes skree om mekaar bo die wind te hoor. 'n Entjie voor ons het 'n militêre Land Rover, 'n Gary, langs die pad gestaan. Toe ons verbyloop, klim die basiese dome en die kapelaan oordaal uit van ons uit om ons 'n bietjie moed in te praat. Waarom manne het hy opgewen oor die gedruis van die wind geroep. Lekker dag vir stap, né? Lekker kak, ja, en Barnard geantwoord. Net onhoorbaar onder die res van ons se gemor. Die koelkop se moreel het begin wankel. Ons het agter die Land Rover teen die wind gaan skuil, waardoor die oordaal van ons se gebed gedoen het. Die vallei van doodskade weer skyn genoem, onthou ek nog. Ek het dit toe gebeur iets wat ek keer op het kom. So vas my fyn. Onder die gebed het ek my een oog oopgemaak en daar het dit gelê op die Land Rover. 'n Groot family picnic. Ons. Ek het dit as 'n teken van Toe die dominee sê amen, want sy pak ons steeds onder my bospakkie. As jy van Oudtshoorn se kant met die pas ry, kry jy ander kant die kry 'n klein denneplantasie. Dis daar waar ons teen die sneeu geskuil het. Ons het 'n hoopie dennenaalde bymekaar gehark en 'n vuurtjie aangesteek met 'n paar vuurtjies wat iemand deurgesmokkel het. Toe het ons dennebolle bygesit en na 'n kwartier was ons min of meer ontdooi en droog gebak. Ons het 'n Chesterfield of 3 aangesteek en van hand tot hand aangestuur. Toe ons weer begin stap, elkeen van met 'n all sorts in die kies. As jy dit suig, hou dit nogal lank, veral die dropgedeelte in die middel. Die koelkorps was een van die eerste spanne by die heerpunt, iewers op die tweespoorpaadjie weg van die pas af. Die res van die kompanie was nog elders in die Swartberge verdwaal en verpletter. Later die dag het ons 'n groepie korporaals langs die pad gestap. Wil julle soekers hê, troepe, het Lerp geroep en sy tong uitgesteek met 'n helder pink lekker daarop. Nee, dankie. Ons het likkeries, het een van die uit die bondel geantwoord. In 'n militêre opset gaan pittige aanmerkings nie ongemerk verby nie. Gee hom gebren en 3 of 4 van die ander korporaals gelyktydig gebulder. Die brein is 'n LMG, die afkorting van 'n ligte masjiengeweer. Vra enige iemand wat al een moes dra, hy is nie lig nie. Dis 'n swaar, ongemaklike stuk yster. Gaan kyk in enige weermag in die wêreld, die LMG word gedra deur 'n groot, goedige dom ou of 'n kleiner moeilikheidmaker. As jy 'n brein voor jou maag dra, stamp dit met een tree en elke tree teen jou lyf. As jy hom oor jou skouer gooi en aan die geweer vasloop, druk dit jou arm na rukkie lam raak. Jy kan ook 'n brein ook dwars oor jou albei skouers dra, agter jou nek verby. Dan drapeer jou arms van agter af oor hom, amper soos iemand wat 'n kruis dra. Maar dis moeilikheid soek. Wie dink jy is jy, sê 'n kommeraad dan bulder. Met 'n F woord of twee tussen. Audie Murphy. Murphy was 'n Amerikaanse oorlogssoldaat uit die Tweede Wêreldoorlog. En so is die Koelkop Kops voort met die Swartbergpas, pad nat, maar met all sorts in Chesterfield en daai Bren, Nick Gelderman, Pert Groenewald, Vet Gert Burger, Koelte Kloete, Brand Emmer Barnard, WP Nel en Tommy Eigelaar, oftewel Eigie Tommelaar, soos hy per ongeluk een aand tydens 'n kasernepartytjie genoem is. By die afdraaipad na die hel het ons uiteindelik die Swartbergpas verlaat. Ons het die ys op 'n afdraaibord met 'n klip losgekap. Gamkaskloof 56 het dit gesê as ek reg onthou. Hoor nou hier. Ons het teen skemer by ons slaapplek aangekom. Daar is 'n hoop blikkies kos sonder etikette gelê. Vat een, het 'n korporaal geroep. Aandete vir 10. Ons het 'n groot blik gekies en dit vol verwagting oopgemaak. Marmelade. Ons het dit lepel vir lepel tussen ons verdeel. Daardie nag het dit aanhoudend gereën en die seiltjie wat boor ons slaapplek gespan het, het boepens gehang van die water. In die nag het iemand, ek weet tot vandag nie wie dit is nie, die seiltjie se een kant opgelig en 'n paar honderd liter water op 'n groep slaperige korporaals langs uitgestort. Hulle gevloek het vir minstens 10 minute aangegaan. Die volgende oggend het die hele kompanie half verklein. Iemand het sy sokkies uitgetrek en omtrent al die velle onder sy voet het saam afgekom. Ons moes terugdraai, het die bevelvoerders besluit, want die weer was aan versleg. En so het ons weer terug Swartbergpas toe. Van die terugtog onthou ek nie veel nie. Die brein was vrek swaar, maar ons het die ander kant van die pas gehaal met 'n halwe pakkie Chesterfield en 'n handvol all sorts in reserve. Vandag eet ek licorice all sorts, steeds met ontzag, maar sit sommer my mond nooit weer aan marmelade nie. Ek rook lankal nie meer nie, maar as daar iewers 'n pakkie Chesterfield rond lê, ruik ek aan die tabak. Onlangs was ek weer op die Swartbergpas gekry. Op 'n mooi dag het jy 'n pragtige uitsig na weerskante, maar ek het eintlik nie na die verte gekyk nie. Ek het 2 tree voor my in die grond vasgekyk. Ag, dis mooi. Dis jy het nou afgeneem. Ag, dis die weer. Julle het nie idee nie. 'n Oop bottel, hanteer dit nog minder. Ek het vir daai ding ook nie. Nee! Nee, ook nie. Help man. Ek mou nie. Ek wil net jy moet my hier net help. Nou sê sy. Nou, wat dan nou? Nee, ek sê nie jy nie. Nou maar nice. Nou moet ek hom uithaal. Ek sê nie jy nie. Jy moet daai ou broek afneem. Dit is ook al lankal op kamera. Liewe ouers, dit is hoe julle my die hele vakansie gesien het. Hulle het gebaljaar en speel en pret gehad. Ek moet hulle gaan haal, aflaai, opruim en dan moet ek ook die geld voorsien. Ek wil nie Baie, sê baie nie, dankie. Maar jy ja. Sien hoe die hel het julle hier? Ons het al die kos gemaak. Ek het al die kos gemaak. Pa sit net elke keer aan en dan Stop. Stop dit, Annetjie. Kyk daar. Stop dit. Kyk daar. Kyk daar. Heer, dit is my gat. Seun. Annetjie. Dis bloody seun, man. Ek het so nie gelief jou geskiet. Ag, dit was nou seun. Stop dit. Kyk, Maar dit was so leuk. Ja! Oh, dit was solid. Wat het seer daai laaste een? Kyk, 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 wag, wag, kyk. Kyk, wag, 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 nee, wag. Sal my papa kry. Stop dit. Stop. Annetjie, stop dit. Dit is bloody seun. Maar kyk dit gaan vir my. Kyk dit gaan vir my. A bad hair day. Mooi. Kom mamma. Nou mamma sien die eerste twee daar, toe was my knietjie nog gestrek, né? Right, gaan. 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 Tikkie. Ek wil wat hier, né? Nou droop sy. Luister, ek ouders het gaan leer. Dan gaan ek vir hulle soen. Baie glad hierso. Nee, loop nie verby nie. As ek pak. As ek pak. Tere. Te vinnig. Kitty, would you mind waiting for us? Kyk hoe vinniger was die laaste 300 meter as die eerste 200. Is ons hier? 35. Maar ons gaan nou eers lees op die kaartjies. Ons moet sien, mami, net hier as jy uitgaan op pad PE toe, dan is daar roadblock as jy inkom. Dan stop hulle en dan vra hulle vir waar is die Suid-Afrika en dan vra hulle vir hulle flashback. Hier weet wat sien. Just clean. Dis sê maar die kippe hoender kom van hulle plaas. Ag hulle die vark kom van hulle plaas. So hulle plaas is klaar gecheck, hulle plaas is skoon. Net hier so op hulle plaas. O, hier is die boom. Hallo. Is dit nou groot? Wat jy nou moet kyk. Dat ek hom kan sien. Is daar? Oh, lekker boom, ag bank gaan doen. Uit adults is 8,9 meter. Right. So jy moet 800 maal 8 adults Dan groot hè. vat, dan is dit bo. Is ek reg, pa? Wat sê jy? Hoogte stamhoogte. Right, 8 adults is 8,9 meter by gemiddeld. O, sorry, ek's verkeerd. Ek Ja. kyk nou op die ouderdom. Die hoogte, ag, dis maar 36 meter. Ja, maar dit gaan oor die ding se ouderdom en vir hierdie tipe boom is dit groot. En is daar nog regop. En is groot. Groot. Ek is daarom ook hierso. Iewers. Sommige van sy papa. Die wonde wat so ontstaan het, het toegang verleen aan patogene agente wat siektes veroorsaak, ek weet dit, biologie, wat met verloop van eeue stadig maar seker die oorhand begin kry het oor die boom se kwynende natuurlike weerstand. Die een soliede stam sou deur kernverrotte geleidelik 'n ligte briesie die boom vir die laaste keer sou laat lieg. Binne enkele dekades sal die takke en die stam van die gevalle boom heeltemal afgebreek word deur die ontbindingsproses. Soos ons hier kan sien. Dit sal voedingsstowwe soos koolstof, stikstof en fosfor vrystel wat geleidelik in die humuslaag en in die minerale grond opgeneem sal word om voeding aan 'n nuwe geslag bome te verskaf. Ag, maar Bimpie, jy gaan dit mooi man. Dankie. Maar kyk net hier so hoe vrot hy. Altyd hierdie is die groot boom wat ons by Nee, is nie, hy het dan daai een is dan 800 jaar oud, die een is Die een 600 is jaar. ook Ah, hierdie 800 is jaar 800 oud en hy jaar is omgeval in 94. Die boom het ongeveer so wat 800 jaar verloor in die kompleks besit. So dis actually die oorspronklike boom. Papa, maar hierdie een het eers in 1994 klaar. Hy was tot 1994 was hy die grootste. Hy bokant val van 'n woudreus. Hy was die oorspronklike een. Nou het iemand hom gehoor val. Was hier iemand hier? Ja, die hulle was hier. Hulle kan vir jou sê 5 uur 31 Desember het hy omgeval. So hy het 'n klank gemaak dan. Hy moes 'n klank gemaak. Moet dit vir hom gee. Ek kan boom gaan staan. Nee, dit is oor daai ja. En daai ene? Toe was hy nog in die natuurfees, nie dan. Hy het toe nou mos nog nie omgeval. Ek sal. En daar sal jammer Saam is in 1969 hier gewees. Maar die een was nie die groot boom wat die mense gekyk het. Die een wat opgeval het, die nuwe. Of die een wat huidiglik staan. Maar die tourist attraction was. Hier lê nog van hom, né? Papa? Die pad daar, kyk daar. So. Hoe hy lê so oor. Nee, hierdie is Kry jy 'n boodskap? Ja, nee, is Nog een keer afkyk. Ja, maar die water is anders. Dis hoekom ek nooit St. Lucia toe sal gaan nie. Sit agter toe asseblief. Nee, ek kan net so agter toe sit. En dan weet jy daarvan. Ja, So maar dit gesien hier. dan baie praat. Maar dan weer, verskriklik interessant, want dit was in Dublin geweest. Ek was meer daar net geweest, tyd Die groot staargrot wat daar. Nie baie groot nie. Nee, ek binne gekyk. Stom. Ja, ek dink hy stop, maar ek Hy stom. Ja. Sal baba. Radio. As ek maar rarig mag sê. Ontsout. Oh, maar dis mooi. Anaconda. Anaconda is in die arme freaking sone. Ek het om oor te gaan, my kamera was blik. Iets om oor te gooi. Annetjie, wat is in my sakkie? Jy gaan net af die stoel. Ek weet nie wat dit is. Kyk hoe die brein van die wortels so goed so uitkyk. Nie nog belangrik. Dis waar die water sirkuleer. Ek weet. Kyk nice daar. Daar voor. Albei. Hier sal ek wel rock climbing doen. Wat sê jy? Hier sal ek wel swem. Annetjie, is ek in jou pad? Ja. Hok toe. Hok toe die kamera. Ek sit hom onder my baadjie in. Annetjie, kan er niks oorkom. Nee, dis vreeslik mooi. Ek sal liewer rock climbing. Ja, ek meen wat sê as dit nog gebeur, as jy val, val jy in die water. Annetjie, vat ek 'n bietjie weg. Teken die daarbo nie. Ja. Daar gaan die donker gat. Right. Ja, ek jou. Lights. Hok toe. Myne kan tog by. Okay. Ek weet nie of hy sal werk nie. Myne kan af. Nog steeds voorsit. Annetjie, daar klim miskien op en nie. Ag, Jessie mamma. Kyk 'n bietjie later die deur, dit lyk so tregtertjie. Okay, dankie. Ek kan nie. Staan op. Goes in for another 45 meters into the rock. Inside that cave is 1,500 bats. The Egyptian fruit-eating bat. Got a wingspan of about half a meter and the body of a small chicken. Hoe is skree? Ah, 7500 Kleine bats ligte daar. en nog bietjie uit. Wat sê? It's real when you come out of it. Ja.